As daar eendag niks vis in die see is, dan sal Walvis Bay se bestaan nie meer voort kan gaan nie. Eindelijk hang ons lewe af van die vis. Die fabriek wat daar patta, ek as sommige polnasja, toe sal wij van gaan omkap moer in gauw maar. Jy kan sien, die vis raak minder en minder. En ek hoop net, nou gaan iets oorblij vir die nageslag. I think there will be fish. As long as the ocean is there. Yeah.